Dames en heren, julle is terug by Kabas, die plek waar die dinge gebeur, die plek waar die baas slat soos nat wasgoed op 'n warm draad. Ons is terug, daai maak nie sin nie, maar wat sin maak as die volgende man wat op die hotjies gaan klim en hy gaan ernstige baas vir ons bring. Hy sê Busta Rhymes, hy's mastermind, let's go! Let's go! Yo, bro. Eister, Solid. lekker. Duidelijk. Ja, nice om jou hier te hê. Ja, bro, het is blij om je te weten. Die experience die ons net te vertel. Ek dink ons hoef verder te gaan is wat jy vir ons net toe aan jou ding. As jy dit van jou patroon nie. Enige iets spesiaal rondom jou naam, hoe het jy by jou naam gekom? Yo, mijn naam is ik het zeker 2 namen gehad. Wat was die toe jy Engelse rapper was? Ja, ik was mastermind. Was je mastermind? Ja, mastermind. En toen kortte het af naar master toe. En toen kortte het af naar MD toe. Zo, ik was alipad mastermind. Was alipad mastermind. Ja, sinds mastermind is een naam wat ik gekregen van een broer van Uzalo. Ik weet niet of jullie ICP onthouden. Ik kon ook voor Uzalo. Ja, nou hij was een broer met de naam van mastermind. Ne? Ja. En hij had van mij een naam gegeven. Ik kon zo vaag weer. Ja, hij had een naam van mij gegeven. Hij zei dat jij een feature kan niet met enige iemand in Zuid-Afrika nou. Op zijn commissie local in Zuid-Afrika. Met wie is jouw dream feature? Kijk, ik kan nog niet zeggen, ik heb een dream fietsen in, hè. Maar ik wil Sam Yati, man. Yati? Ja. Yati, Jewano, Yati. Ja. Ga niet nog bij je. Ik maak Sam Youngster, dankslot, ja. Youngster! Oké, Esther. Daar is die ene wat ik je wil gevraagd. Die andere ding wat ik je wil gevraagd. Wie op die scene of wie inspireer jou huidiglik? Iemand wat jy, as jy hy writersblok ervaar sien jy, en dan druk jy hy number of jy luister na hy persoon toe net om weer in hy zone in te tape. Kijk, die Amafarant van mij. Ja? Amafarant, kijk, die Amafarant is een helse inspiration voor mij. Music-wise, in alle categorieën, man. Hij maakt homself vast. En hij is pis in het. Yes, hij is pis in het. Alles is een ikte vol. Yes. Als hij zing, vol. Als hij rapper, hij is pis in het en alles wat hij doet. So ik kan straight zeggen dat Amafarant is een helse inspiration voor mij. Nee, daar is die 2 dingen. Enige iets voor die youth wat je zal zien. As daar leities is wat opkyk na jou, wat dat heel waarskynlik is, wat is al jy wil sê rondom regte besluite, verkeerde besluite, as jy wil raad kan gee, vir al die leities wat in die musiek wil wees, kom ons sê spesifiek dit. Kijk, as ek nou vir manne kan raad gee wat nou in besig met stoutigheid, dat ek het so noem, sien jy, wat ook wil rap en so aan, kijk, vat aan die droom, man. Kijk, jy vat die droom aan met jou hele vermoë, met alles. Jy gaan net sien, jy gaan later beginnen wegdryf van wat aangaan in jou lewe. Jy gaan vergiet ook van wat aangaan in jou lewe. Maar hy vir my ook, voel ek nou, ek smaak 'n ding aanvat. Want jy sê eintlik om meer as jy besig is met die positiewe dinge, later overshadow het die verkeerde dinge wat in jou lewe is. Net so. Nee, dankie vir daai man. Eister, ek gaan op beat speel. Yes. Julle is mos 50 Cent en Tupac. Yes. Die ene as 'n loeder. Okay. Let's go! Master! Ja, laat ik mezelf voorstel, yo, ik is mastermind. Ik is uit dark skit, nigga, mijn 9 to 5. Als hulle my whisper, wil hulle weet wie zij. Hij is een Engelse guy, hij is amper soos 'n god. Als ik een Engels in bring, klink ik American. Ik is een king op my shit, voor Averdarian. Als 4 onder my belt, ik is een champion. Jongens draai nog lak, asof het vissen is. Alle jongens wil draai, maar hulle likes van kraaien. Hulle is aan draai, Megan Thee Stallion. Maar laat ik op ou shit praat, vir ouwens wat sit praat. Nou is vastgesla, fucking valiant. Maar laat ik terug sit en kyk hoe die nommer het sein sit. Die ouwens op Alisa, ek wil my bewys het. Maar allemaal wil ook aan hulle stukkie kop by sit. My liewe woord is kas soos 'n dairy spice slip. My skill word op na kuisen. Miskien moet ek het weggesteek uit 'n kluisen. Maar ouwens op Alisa, ek's 1 in 1000. So wat 'n kompetisie wil sy aan van my bring. Wie sy uitsteek, ek doen het uit die gat uit. As van die grabie, sy weet dat ek 'n slut weet. Ek is kaksiek, my broer, ek is aan toxic. As van die grabie, ek doen het dan nog heel dik. So wie is jy en wie is hulle, wie is jy? Ek is sy broer, ek is koppel met die kinders. Maar die kinders koppel ek van my vriende. Wil hy sê op my rug, Godzilla. Let's go! Daar was, like, kom en sê, julle weet die is mastermind. Heel dik, my broer. Ek sê, ek gee jou een like. Kom en sê, ja, wie is jy, wie is hulle, wie is jy? Wie